Iewers tussen ergens en nergens is daar een meisie met groot drome. Vastgevang in een klein dorpie. Ek weet nie wat Durk en haar sal sê nie. Een vryerij wat niet een vryerij is, wat mense praat, Rebecca. Ek sing ook, dis my droom. So sing, wat keer jy? Niemand kan in jou pad staan as jy regtig wil nie. Ek wil my eie lewe hê. Ek wil my eie goeders doen. Maar wil nie, ek moet sing nie. Maar wil nie, ek moet trou nie. Maar wil nie, ek moet hier bly, soos 'n kat of 'n hond. Almal moet doen soos 'n gedink. Ek is amper 40 jaar oud, ma. Moenie later by my kom huil nie. Ons wil ons lewens geniet. Want mense lewe gaan so gauw verby. Ons gaan verloof raak, pa. Julle is te jonk. Dit is oor sy so by die huis sit. Jy het haar altyd so vasgehou. Daai een is ook 'n ander een. As sy eers iets beter het, dan los sy nie. Ek wil iemand anders wees. Ek wil nie Rebecca wees nie. Ek wil nie soos Rebecca saam met haar ma bly nie. Jy kan nie loop nie, Rebecca. Wat doen 'n mens as jou drome verder as die horison lê? As jy wil sing, Rebecca Dreyer, dan moet jy weer dink. Ek is lief vir jou, maar ek is nie tweede plek nie. Raak ons slaaf van hom, vergeet van hom. Ek hard dat sy sukses kan maak, dan kom alles weer tot rus. Jy een keer die sukses gehad het, draai jy nooit weer om nie. Soms moet jy sirkels om jouself hardloop, om te vind waarna jy werklik soek.